Welkom by vandag se lesing oor prysbesluite. Ons sal ondersoek hoe om 'n produk se prys effektief vas te stel om winsgewendheid en markmededingendheid te verseker. Eerstens, ken jou kostes. Bereken beide veranderlike kostes wat aan elke produk gekoppel is en vaste kostes wat deurlopende besigheidsuitgawes is. Volgende, die mark analiseer. Doen navorsing oor jou mededingers se prysstrategieë en verstaan kliënte se koopgewoontes binne jou teikenmark. Kies jou prysstrategie. Oorweeg kostegebaseerde pryse, mededingende pryse of waardegebaseerde pryse, elk met sy eie voordele. Neem markvraag in ag. Beoordeel die prysgevoeligheid van jou produk en verstaan hoeveel jy die prys kan verhoog sonder om verkope te verloor. Oorweeg jou handelsmerkbeeld. Luukse handelsmerke kan premiumpryse bied, terwyl begrotingsvriendelike handelsmerke dalk op bekostigbaarheid fokus. Rig jou pryse op jou handelsmerkbeeld. Toets en verfyn jou pryse. Gebruik al betoetsing om met verskillende pryspunte en pas aan gebaseer op markterugvoer en analise. Ten slotte, die vaststelling van die regte prys is 'n deurlopende proses. Deur hierdie stappe te volg en aanpasbaar te bly, sal jy 'n prysstrategie ontwikkel wat jou produk se sukses maksimeer. Dankie vir u aandag.